Hallo en baie welkom by ons Herdenkingtyd saam waar ons kyk na die wysheid wat ons uit Spreuke uit kan leer en ons kyk vandag na Spreuke 18 vers 12. Hy sê op selfverheffing volg ineenstorting, op nederigheid volg eer. Nou, die mens is 'n gunsteling onderwerp baie keer om oor te gesels as hulle self. Gaan kyk bietjie volgende keer as jy by 'n braai staan of waar ook al mense is. Meeste van die keer gesels ons maar oor onsself. Wie ons is, wat ons doen, waarom ons besig is, wat is ons hobbies en die dinge waarvan ons hou. En dis goed en dis wel, en ek dink 'n goeie selfliefde is belangrik. Maar ek dink soms raak ons bietjie oorboord met dit. Ek dink soms gaan dit bietjie te ver en dit begin al selfverheffing raak. Ons begin God raak vir onsself. En ons dink net aan onsself en ons reageer net vir wat vir ons belangrik is. Ons doen net goed as dit iets vir ons inhou. En ek dink daar's baie keer soveel tekortkominge in dit, want die lewe gaan nie net oor ons nie, ongelukkig. Ek meen daar's God natuurlik en daar's mense rondom ons. En ek dink wanneer ons te veel op onsself fokus, wanneer ons te veel aandag aan onsself gee, wanneer dit half onsself so groot raak in ons eie oë, verloor ons soms sig van God en mense rondom ons. Dan loop ons soms oor mense, ons hanteer mense sleg, ons praat neer op hulle. Ons raak kwaad vir hulle en selfs ook so met God. Ons sien God nie raak nie, want ons is te groot in ons eie oë. Maar hier kom die skrif en sê, maar wanneer jy so groot raak in jou eie oë, is die kans goed dat jy gaan val. Jy gaan ineenstort, want is glad nie gesond nie. En hy kom leer ons, maar wanneer ons nederig is in onsself, wanneer ons onsself kan lief hê, maar God ook eerste kan plaas, en ander mense rondom ons kan lief en goed hanteer, is daar soveel meer lewe wat ons kan geniet. Daar soveel meer genot, daar soveel meer geluk in dit, want die lewe gaan dan ook oor soveel meer as net onsself. En Jesus het self kom vir ons kom leer, ons moet ons naaste lief hê. Ook, dis baie belangrik. So in jou lewe, is jy besig om ander mense lief te hê? Is jy besig om God werklik waar lief te hê? Is hulle in jou oë, in jou sig, dink jy aan ander mense? Of gaan jou lewe net rondom jouself? Draai dit net rondom wie jy is en jou beste belang en al daai goed soos dit. Mag jy Jesus se hart ontdek dat hy sê dat moenie jouself eerste plaas nie, maar plaas God eerste, dan jouself, dan ook ander mense in jou lewe. So maak seker die balans is goed in jou lewe. Kom ons maak ook hierdie nou ons gebed. Here, so baie dankie dat ons net kan weet dat U is God en U het die beste planne vir elkeen van ons lewens. En Vader, soos ons sien vandag in hierdie gedeelte, wanneer ons onsself te groot maak, wanneer ons onsself te groot verhef, dan gaan ons dalk ineenstort, Here, wanneer is ongesond. En ons gaan ander mense en dinge seer maak rondom ons. So Vader, my gebed is vir elkeen wat nou luister. Here, dat hulle U eerste sal plaas in hulle hart en hulle lewens. En ja, Here, dat daar 'n goeie, gesonde selfliefde sal wees. Maar dan daar ook, equally met dit, Here, soos wat U ons geleer het, ons naaste lief hê soos onsself. Here, dat ons ander mense rondom ons sal lief hê en sal eer en goed sal hanteer. Want dis hoe U ons geroep het om te wees, dat ons nederig in dit sal wees wie ons is. En dat ons ander mense sal goed hanteer en goed wees saam met hulle. En sodoende, Here, gaan ons 'n genotvolle lewe geniet saam met U. Vol geluk en ons gaan lewe beleef wat dit vir ons inhou en wat U gemaak het vir ons om te beleef. Here, ek bid, mag U ons help dat ons hierdie sal besef en leer. En ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy hier was vandag. Mag jy ook 'n wonderlike dag verder hê. Onthou ook ons eredienste môre op al die sosiale platforms as ook SABC2. Mag jy 'n wonderlike dag geniet. Tot volgende week. Lekker dag. Goed gaan.